Wat van jou verwag is in die vraag is om die eers kromme af te lei deur te veronderstel dat die rentekoers daal. As jy na die studiegids toe gaan, sal jy sien ons lei die eers kromme af deur te veronderstel dat die rentekoers styg. So in 'n sekere sin is die verandering is natuurlik nou net in die teenoorgestelde rigting. Ek gaan baie kortliks julle vinnig deur die stappe vat om die eers kromme af te lei as jy veronderstel die rentekoers daal. Ons eerste gebeurtenis as die rentekoers daal, dan styg investeringsbesteding. Nou as ons dit gaan voorstel op 'n diagram, dan met rentekoerse hier, investering. En ons sê daar's 'n negatiewe verwantskap tussen die rentekoers en investering. Veronderstel die rentekoers daal van 10% na 8%. Dan het ons 'n toename in investeringsbesteding. Sy van 100 tot 150. Dan gaan daar 'n toename van 50. Nou, indien investeringsbesteding in die ekonomie toeneem, is bou meer fabrieke, masjiene, styg die totale vraag in die ekonomie. So investering neem toe, totale vraag styg en nou styg die totale vlak van produksie. Om dit nou grafies voor te stel in die goederemark, ons die vraag na goedere, vlak van produksie. Daar is ons 45 grade lyn. Hierdie is ons vraagfunksie teen 'n rentekoers van 10%. En hierdie is die ooreenstemmende ewewigsvlak van inkome. Die daling in die rentekoers wat die toename in investering van 50 veroorsaak, stel ons voor as 'n opwaartse verskuiwing van die vraag na goedere kromme. So dis die vraag na goedere teen 8%. Hierdie verskuiwing is 50. En ons het 'n ooreenstemmende ewewigsvlak van inkome. As ons hierdie inligting gebruik om die eers kromme af te lei, dan doen ons dit as volg. Hier is ons rentekoers, vlak van produksie. Net op die veranderlik is dieselfde vir hierdie twee asse, dis hoekom hulle onder mekaar lê. Nou weet ons dat teen 'n rentekoers van 10% is die ewewigsvlak van inkome 1. So dit gee ons hierdie punt. Teen 'n rentekoers van 8% is ons inkome vlak inkome 2. So dit gee ons hierdie punt. Nou kan ons verskeie punte kry deur die rentekoers na 7,6 te verander wat ons verskillende vraagkromme gee en dat, maar ons gaan nou 'n maklike pad vat en sê okay, hier is dan ons eers kromme wat vir ons kombinasies van die rentekoers en die vlak van produksie gee waar die goederemark in ewewig is.